Sonfin vir groener landbou. Chris Schutte van Sonfin vertel ons vanoggend meer oor wie hulle is. So goeiemôre en hartlik welkom op Grootplaas vir die heel eerste keer. Dankie, Elsa, dankie kykers. Chris, wie is Sonfin presies? Elsa, Sonfin is 'n sonstelselmaatskappy wat spesialiseer in hernubare energie. Ons hoofkantoor is in Pretoria. Maar ja, ons is landwyd betrokke in die landbousektor. Sonfin spesialiseer net in die landbousektor wat hernubare energie aanbetref. Daar's twee markte in Suid-Afrika, jou kommersiële mark en jou landbousektor, en albei het verskillende reëls. Waar jou kommersiële mark meer op jou munisipaliteite gekonsentreer is, is jou landbousektor baie meer op jou Eskom faktor en regulasies en goed gekonsentreer. Nou julle kuier vir die volgende paar weke hier by ons op die plaas. So wat kan ons kykers verwag? Jy weet, wanneer 'n mens kyk na Sonfin en die verskillende sonstelsels in die landbousektor. Wel, wat ek graag met ons boere aan die buitekant wil deel, is die volgende, is om inligting aan hulle uit te gee. Dis 'n mark wat nou na ons president die aankondiging gemaak het van die 100 megawatt wat nou oopgaan op registrasies, is dit 'n mark wat ewe skielik oopgeskiet is en die kennis daar buitekant is nie baie groot nie, verstaan jy? So dit is nodig dat ons boere genoegsame inligting kan inkry om dan 'n besluit te kan maak as hulle gaan investeer in 'n sonstelselprojekte, want ons praat van sonstelselprojekte wat nie net 'n paar rand kos nie. Dis groot bedrae. Dis baie keer een van die grootste investerings wat 'n boer sal doen op sy plaas. En ons gaan dan in die volgende paar weke probeer vir die boere inligting gee rondom watse prosesse is daar by Eskom, watse prosesse is daar by NERSA, waarna moet jy kyk rondom jou dokumentasie, wat is belangrik om te besluit voor jy 'n sonstelselprojek gaan aanvat. Wat moet ek regkry op my plaas? Is 'n sonstelselprojek die pad wat ek met my plaas moet loop? Want dis nie altyd vir almal die regte way nie. Ons wil krag spaar, krag raak duurder. Ons het nou weer gesien Eskom het hulle verhogings en goed wat toegepas word van 15%. So ja, dit is my doel hierdie volgende paar weke, is om inligting uit te kry in die landbousektor, inligting te kry na ons boere toe, want ons boere spesialiseer nie in krag nie. Hulle spesialiseer in produksie. Hulle wil kos sekerheid vir ons aan die buitekant sit. En dis wat ons probeer om te doen. Ons het nou so 1 en 'n halwe minuut oor, maar hoeveel stelsels het Sonfin al vir boere opgerig? Wow. Ja, op hierdie stadium het ons net so oor die 30 megawatt se sonstelsels al opgesit. Dit klink dalk nie baie nie, maar dit is verskillende groottes. Ons het begin by 100 kW sonstelsels wat jy kan opsit vir boere tot en met ons grootste projek wat ons nou mee besig is, is met die Karsten Boerdery Groep wat ons vir hulle gedoen het op Klein Pella. Dis 'n 1 megawatt stelsel. So ja, Sonfin het in die 30 megawatt en is omtrent rondom 200-300 stelsels wat ons al opgesit het. En in hoeveel dele van die land is Sonfin werksaam? Dis wat ons so lekker maak. Ons is in al die provinsies in Suid-Afrika. Dit is ons kom by al die provinsies uit wat Eskom aanbetref. Daar is ons verskillende reëls en regulasies vir elke provinsie. Dit verskil van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap, Limpopo, KwaZulu-Natal, en dit is wat ek dink ons in 'n posisie plaas om die inligting te kan deel na die buitekant met die boere, om te sê as jy in daai streek is of as jy in daai provinsie is, is dit waar ons jou gaan kan help met inligting. Wel, ons sien vreeslik uit na al die kennis wat jy oor die volgende paar weke met ons gaan deel, en dankie ook vir jou eerste kuiertjie hier by Dankie ons. Elsa, dankie. Dit was dan Chris Schutte van Sonfin. Sonfin vir groener landbou.